Mosambiek se Groot Parque Nacional do Limpopo, wat omtrent die helfte so groot soos die Kruger is, het nie baie georganiseerde toerisme-aktiwiteite nie. 'n Uitsondering is die 3 dae lange Rio dos Elefantes roeiroete. Die Elefantes, oftewel die Olifantsrivier soos ons hom in Suid-Afrika ken, vloei rustig en daar's geen ernstige stroomversnellings om mee rekening te hou nie. Hoewel daar krokodille en 'n paar seekoeie in die deel van die rivier hou, is hulle skaars. Die groep roeiers het net op dag 3 'n paar seekoeie gesien. Al wat 'n mens deur die dag hoef te doen, is om rustig stroom af te roei en voëls te kyk of vis te vang. Jou gids sorg dat jy veilig is en teen laatmiddag klim jy uit by jou tentkamp, wat reeds deur die personeel van Transfrontier Parks Destinations ingerig is. Ook maaltye is by die prys ingesluit. Die roete begin onder die Massingir-dam en strek tot naby die samevloeiing met die Limpopo rivier. Die rivier is vol tiervis. Tussen Tous, die Van Tonder gesin en die gids Janko Scott het hulle gou 'n paar uitgetrek. Azai! Hulle het hom. So mooi size hy. Hy visarend wat aan die ander kant sit, gaan hom. Daar was een tiervis wat seer gekry het met die uittrekslag en die groep het hom sommer op die water neergesit om te kyk of die visarend hom sou opraap. En hy het. Nice. Het hom, né? Nee, het hom. Daar sien ek die ster in sy voete. Nice.